Het is pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening. Wat een voorrecht is het niet voor mij vanavond om op hierdie oujaarsavond een geleentheid te kan krijgen om een oujaarsavond boodskap naar jullie toe te brengen. Mag die Heere ons zien, mag die Heere mij helpen en mag die Heere ons sommer net lei, laat een boodskap in ons harte gelee word wat ons niet sommer zal vergeet nie. Nou, ik wil graag praat as mense, gewoonlik is het nou hierdie tyd van een jaar wat mense by mekaar kom en hulle gaan saam eet en hulle wag om die nieuwe jaar in te gaan. En dan het hulle gewoonlik goed soos, nee, wat is jou nieuwe jaar voorneme? Wat gaan jy hierdie jaar doen? Of wat wil jy beoog? Of wat wens jy om reg te kry vir hierdie nieuwe jaar? Wat jy wil anders doen as wat jy dit verlede jaar gedoen het. Maar ek wil met een ander aanslag een bietjie kom, vooral as ons kinders van God is, om nie ons oë te focus en te laat let op die aardse dinge nie, maar eerder op die geestelike en die hemelse dinge. Ja, wanneer jy een kind van God is, is jy ook gefokus daarop, wat leef vir my voor? Nou, ek wil vir jou vra, wat leef vir jou voor? Daarom, ek gaan vir jou lees wat leef vir jou voor. Uit die boek van Openbaring, ja, net so, om vir julle te sê, die titel van die boodskap is die oorwinnaars. So, luister wat leef vir my en jou voor. Openbaring 21 vers 1, en ek het een nieuwe hemel en een nieuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het voorbij gegaan en die see was daar nie meer nie. En ek, Johannes, het die heilige stad, die nieuwe Jerusalem sien neerdal, van God uit die hemel, toeberei soos een bruid wat vir haar man versierd is. Ek wil vir jou vra, wat as? Dis was nou net voor nieuwe jaar en ons het hierdie nieuwe lewe, hierdie nieuwe jaar, dit voel omtrent soos een nieuwe lewe voortkom, maar wat as jy om nie gaan ingaan nie? Wat as die Heere kom? Wat as die hemele oopskeer en die Heere Jesus Christus op die wolke kom? Wat van as die nieuwe hemel en die nieuwe aarde gesien gaan word? Julle het julle dit bedink. Ek kan eintlik nie, ek is nie baie geïnteresseerd wat volgende jaar met my gaan gebeur nie, want Jesus kan nou kom. Ek is eintlik gefokus op die nieuwe hemel en die nieuwe aarde, want ek wil by God my Vader wees. So baie mense het hierdie nieuwe jaar voorneme, hy gaan dit doen en hierdie jaar gaan hy dit regkry en daai. Weet julle wat? Ek het net een voorneme en dit is om dieper in Christus Jesus te wees. Ek wil by my Here in die hemel wees en ek wil vir ewig by hom woon en vir ewig inwonend by hom wees. So, Johannes sien een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Hy sê, en ek het een groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense en hy sal by hulle woon en hulle sal sy volk wees en God self sal by hulle wees as hulle God. Nou ek wil sê, hierdie is die kern van die kern van die kern van alles. Hoor die hart van God. O, en as jy kind van God is, dan moet dit ook jou hart wees. Nie eintlik eers een nieuwe jaar voorneme van hierdie en daai en dit nie. O, julle, ja, die nieuwe jaar lê miskien een paar ure weg, maar in my hart brand het om een nieuwe hemel en een nieuwe aarde te kan sien en te kan hê. Maar nog sterker brand die volgende, hoor gauw hier. Kyk, die tabernakel van God is by die mense. Jo, God is by my. Ek wil by God wees en God wil by my wees. Wat meer in hierdie lewe wil ek hê as dit? Hy sê, en hy sal by hulle woon. En hulle sal sy volk wees. En God self sal by hulle wees as hulle God. Julle, ek kan nie vir julle sê wat sy onbeskryflike blydskap ervaar ek nou in my hart nie.
want God zelf zal bij julle wees als hulle God. Halleluja. En God zal al die tranen van hulle oë afvee, en daar zal geen dood meer wees nie. Ook droefheid en geween en moeite zal daar niet meer wees nie, want die eerste dinge het voorbij gegaan. Julle sien, dit is nou precies soos wat ons in bevind. Die ou jaar is voorbij. Julle, ons is in die laatste ure van die nieuwe jaar. Hy sê, die ou dinge het voorbij gegaan. En hoor, wat is niet in die geest wat vir my en jou wag? Hy sê, en hy wat op die troon sit, het gesê, kyk, ek maak alles niet. En ek wil weer eens sê, jy moet nou, jy moet het bedink. Kom ons sê, jou huidige leven verander in so'n manier. Jy het vanavond van die huis al weggegaan, maar wanneer jy terugkom, sal jy nie meer daai huis hê nie. Dit sal 'n splinter nuwe huis wees. Wanneer jy by daai huis kom, die ou kar waarmee jy gery het, is nie meer jou kar nie. Daar gaan 'n splinter nuwe kar in jou motorhuis staan. Toe jy jou nuwe huis se deure oopmaak, toe is die meubels binne-in, meubels wat jy glad nie ken nie, alles is splinternuut, nuwe matte, nuwe sitkamerstel, nuwe TV, nuwe slaapkamerstel, nuwe kombuis, nuwe alles is nuut. Julle alles van jou ou lewe, dit waar jy nou instap, is alles is verander en splinternuut. Hoe gaan dit voel? Alles is splinternuut. Dit gaan soos 'n splinter nuwe lewe voel of jy ander lewe het. Nou gaan ek vir julle sê, dis presies wat met ons gaan gebeur wanneer alles tot 'n einde kom en die nuwe Jerusalem, die nuwe hemel, die nuwe aarde is daar en die ou dinge het verby gegaan. O, julle, ons het aan die einde van hierdie jaar gekom en ek is opgewonde in my gees en het is brandend in my gees, want ek wil in die beloftes ingaan wat God vir my gee. Hierdie aardse dinge wat my nou omring het, geen houvas op my nie. Ek soek Jesus Christus, ek soek God die Vader, ek soek die hemele en sy heerlikheid. Dit is waar ek wil wees. So kom ons sluit hierdie jaar af met hierdie binne in ons hart, brandend binne in ons hart, dat ons gaan 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde in, en kom ons lei ons lewe dan so om dit te kan beerwe. Kom ons hoor verder wat sê hy. En hy wat op die troon sit, sê, kyk, ek maak alles nuut. En hy het aan my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. En hy het vir my gesê, dit is verby. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee uit die fontein van die water van die lewe verniet. En hoor nou vers 7. Hy wat oorwin sal alles beerwe. En dit is waar die titel van ons boodskap vanaand inkom. Hy wat oorwin sal alles beerwe. En ek roep jou vanaand op hierdie oujaarsaand om 'n oorwinnaar te wees, om te beerwe alles dit wat God vir jou voorberei het. O julle, God het nie die mens geskep om 'n verloorder te wees nie. Alles binne in die mens veg tot oorlewing, tot oorwinning. Dit, God het dit in die mens geplant. So daarom wil ek vanaand in die gees in jou inplant. Dat maak nie saak wat het in hierdie jaar wat verby is verkeerd geloop nie, maar ek spreek in jou om 'n oorwinnaar in Jesus Christus te wees. Maar nie net in die fisiese nie, o julle, maar eintlik absoluut in jou geestes lewe. Amen. En daarom wil ek julle vat dan na 1 Korintiërs 9 vers 24. Kom ons gaan kyk wat staan daar. 1 Korintiërs 9 vers 24. Hoor nou, hierdie is jy. Hierdie is jy. Okay, ons gaan nou van jou praat. Hy sê, weet jy nie, dat die wat op die baan hardloop, wel almal hardloop, maar dat een die prys ontvang nie? Hardloop so dat jylle sekerlik dit kan behaal. Hardloop so dat jy dit kan behaal. Nou sê vir my, ek wil gou vir julle vra, as hulle die resies gaan hardloop en hulle sak in die wegspringblokke uit, en hy tel hy geweer op, en die volgende oomblik,
trek hy skoot af. En die atlete spring uit die blokke uit weg en trek met die spoed weg. Maar jy staan uit jou blokke uit op en jy sien hoe hardloop jy aan die ouens en jy sê, oké, okay. Jy begin jy loop. Hardloop jy om die prijs te behaal? En jy gaan hom sekerlik ook nie kry nie. Julle, kom laat ek en jy, wanneer ons op hierdie aarde is, is ons eintlik op 'n wedloopbaan, 'n geestelike wedloopbaan, om die nieuwe hemel en die nieuwe aarde, die nieuwe woonplek waar God en met ons gaan kom woon, kom ek en jy hardloop met al ons mag en met al ons krag. Dit beteken, ons soek God in ons levens, ons bid, ons lees die woord van God, ons woon ons kerkdienste by, julle daar waar die heiliges by mekaar kom, man, jy mis dit vir niks, jy is daar, wanneer jy alleen is daar by die huis, en kon sê, jy loop daar achter in jou erf, daar by jou huis, dan praat jy met die Here. Wanneer jy by jou vriende kuier, dan is Christus wat by jou hart uitspoel. Dit is een wat bezig is om op die baan te hardloop, om dit te kan behaal. Maar die groot vraag is vanavond, is dit vir jou een werkelijkheid? Jy sien, want wat vir jou een werkelijkheid is, is wat jy met groot erns gaan hanteer. Bitter min mense hanteer die geestelike dinge met groot erns, daarom is hulle bezig om te loop op die baan, in plaas van om te hardloop met al hulle mag en met al hulle krag. Vra vir jouself vanavond, is die hemel en die lewe hierna vir jou werklike groot werklikheid, dat jy met jou hele wese sal veg om as oorwinnaar oor die wenlyn uit te gaan aan die ander kant? Vra jouself die vraag af. Daarom kom hy en hy sê, elkeen wat aan 'n wedstryd deelneem, onthou hom in alles, hulle nogal om 'n verwelklike krans te ontvang, maar ons 'n onverwelklike. Amen. Ek hardloop dan soos een wat nie onseker is nie. Hardloop jy dalk soos een wat onseker is? Nee, kom nou, jy is 'n oorwinnaar. Ek slaan met die vuis soos een wat nie in die lug slaan nie. Ek kastei my liggaam, maak dit diensbaar, dat ek nie miskien, terwyl ek vir ander gepreek het nie, selfverwerplik sou wees nie. O julle, ek praat nou sommer met myself, want ek is die prediker vanavond wat die woord bring. Laat ons nie dalk vir ander gepreek het en die self die brandende passie en die ywer gehad het vir die nieuwe Jerusalem, die nieuwe lewe. Ons staan op die punt van 'n nieuwe jaar, maar weet julle wat? Ek staan op die punt van 'n nieuwe lewe, weggeruk van hierdie aarde, binne in die nieuwe Jerusalem in, tussen die engele, saam met God en al die heiliges wat in Jesus Christus alreeds gesterwe het. En inteendeel, dit is die wolk van die getuies wat ons aanmoedig en ons aanmoedig om die wedstryd te voltooi en met al ons mag en al ons krag te hardloop totdat ons oorwin het. Amen. Daarom, dit is vir my 'n werklikheid. Mag God dit vanaand as 'n werklikheid binne in jou lewe dan ook plant. Goed, nou wil ek op hierdie geleentheid wil ek jou vat na 1 Petrus 1 vers 23. Kyk wat staan hierso. Hier staan, want julle is wedergebore, nie uit verganklike saad nie. Stop net gou, ek wil hê ons moet vir 'n oomblik stop en dink. Jy is nie wedergebore uit verganklike saad nie. Wat beteken verganklike saad? Dit beteken, is soos hierdie stukkie papier, hy vergaan. As ek hom maar buite gooi, en die reën val op hom, en die son skyn op hom, en die wind is so 'n bietjie oor hom, dan vergaan hy. Jy is nie wedergebore uit verganklike saad nie. So die werk wat God in jou gedoen het, is 'n ewige werk. Ek vra jou die vraag, het jy jou hart vir Jesus Christus deur die wedergeboorte gegee? Antwoord? Ja. Wanneer dit in jou lewe gebeur het, het daar 'n werk van die Heilige Gees binne in jou gekom om ewige saad. Sê gou vir my, wat beteken ewig? Kan nooit stop nie. Ewige saad in jou te plant. Julle is nie wedergebore uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike, deur die lewende woord van God, wat tot in ewigheid bly. Ja,
En as ek nou vanavond hieraan dink oor winnaar, jy wat op die baan hardloop, so sekerlik as om die prys te behaal, jy wat gekom het om te oorwin, deur die levende woord van God wat tot in ewigheid bly, hoe belangrik is het om die woord van God in jou te plant, wat 'n ewige woord is, ewige saad is, o jylle, ek weet nie van jylle nie, maar wanneer die woord van die Here in my inkom, dan werk het in my om nog net meer van sy woord in te neem, nog net meer Jesus Christus na te volg, nog net sterker in hom te staan. O, jy is 'n oorwinnaar in Christus Jesus, laat die oorwinnende woord van God binne in jou hart geplant word, deur die liefde van Jesus Christus, amen. Maar meer as dit nog, jy wat as 'n oorwinnaar Jesus Christus vasgryp, en wat die nieuwe hemel en die nieuwe aarde en die koninkryk van die hemele wil beerwe, en vir ewig saam met God in die hemele te wil wees, dit is jou hart en dit is jou begeerte, hy het nog meer vir jou bepaal, hoor wat is dit? Hy sê hier in vers 9, maar jylle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom. Jylle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom. 'N koninklike priesterdom. So God gaan vir hulle gee, wat op die baan hardloop, so seker as wat hulle wil en kan om te oorwin, gaan hy in sy koninkryk konings en priesters maak. Hoe sal jy daarvan hou om 'n koning en 'n priester te wees en te kan regeer? Of wil jy maar net iemand wees wat daar in die hoekie iewers onder die boom sit? Kom nou julle, God beloof ons, dat as ons ons beywer, en as ons op die baan hardloop, as ons maak soos wat Paulus sê, ek slaan nie as om in die lig mis te slaan nie, maar ek slaan om raak te slaan, as dit jou ywer en jou passie en jou liefde is om te dryf, sal jy 'n koning en 'n priester vir die Here God die Almagtige in die koninkryk van die hemele wees. O, die beloning is so groot. Die beloning is so groot. O julle, op hierdie ou jaar, waar ons gereed staan om 'n nuwe jaar in te gaan, wil ek amper sê, staan ek in hierdie ou lewe van my, om in 'n nuwe lewe in die hemele in te gaan, om vir ewig saam met Jesus Christus te wees, en dan 'n koning en 'n priester vir hom te wees. Hy sê, 'n volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom, wat julle uit duisternis geroep het, tot sy wonderbare lig. Maar hy sê, julle wat vroeër geen volk was nie, maar nou die volk van God is, aan wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. En dit is vir my so wonderlik van ons God julle. Ons was niks nie. Inteendeel, ons is niks nie. Maar uit die grootheid van die liefde van sy genade, het hy deur die reddende bloed van Jesus Christus, vir elke een wat hom aangeneem het, mag gegee om 'n kind van God te kan word. En nou, vir elke een wat hierdie prys aangeneem het, en dit deel van sy lewe gemaak het, en Jesus Christus aangeneem het, sê hy, ek maak van jou 'n oorwinnaar. O, 'n oorwinnaar, Here? Ja, elke omstandigheid wat oor jou lewe kom, elke werking van dood, elke werking van die duisternis, binne in jou, my seun, het ek die krag tot oorwinning gelê, binne in elke omstandigheid, binne in elke aanslag, wat teen jou kom, het ek binne in jou, deur my seun, Jesus Christus, het ek die oorwinning gelê. Ek sê vanaand vir jou, oorwinnaar. Jy is 'n oorwinnaar in Christus Jesus. En ek sê vanaand vir jou, oorwinnaar van God, moenie jou oë op aardse dinge sit nie. Ek is eerlik met julle, ek het nie 'n nuwe jaar voorneme vir die dinge wat op hierdie aarde is nie. Toe ek vir die Here vra, Here, wat moet die boodskap vir die nuwe jaar wees? Toe my oë afkyk, toe kyk ek in Openbaring 21 vas, die nuwe Jerusalem.
En ek wil vandag vir julle sê, aan elke kind van God, daarom sê hy, in die boek van Hebreërs, wil ek net hierdie vir julle lees, dan sluit ek af. Hy sê, Hebreërs 11 vers 16, maar nou verlang hulle na 'n beter een, dit is 'n hemelse, daarom skaam God hulle nie, om hulle God genoem te word nie, want hy het vir hulle 'n stad berei, hy het vir hulle 'n stad berei, 'n hemelse Jerusalem, en daarom, omdat hulle verlang na 'n vaderland, 'n hemelse Jerusalem, skaam God hom nie om hulle God genoem te word nie. O, julle oorwinnaar in Christus, koning en priester van die Here God die Almagtige, as jy op die baan hardloop, sekerlik om te wen in jou geloof. Sê ek vir jou, gaan jy die koninkryk van die hemele ingaan, en God gaan hom nie skaam om jou God genoem te word nie, omdat daar vir jou, 'n hemelse Jerusalem wag, 'n plek van voorbereiding, is dit jou hartsbegeerte? Dit is myne, om vir ewig by my God te kan wees. Kom ons maak ons oë toe, en ons bid saam. Vader, ons kom na U in die naam van Jesus Christus, U Seun. O Here, in hierdie nuwe jaar wat kom, Here, laat die Heilige Gees vuur net meer in ons brand, om U tot U te nader, U te soek, Here, om te hardloop, om te oorwin, en aan Jesus Christus vas te hou, en so te kom tot God, ons Vader in die heerlikheid. Vader, ons dank U daarvoor, en ons ontvang dit, in Jesus Christus se naam. Amen. Amen. Loof die naam van die Here Jesus Christus. Dit is pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening. Dit was 'n eer om u op hierdie oujaarsaand vir julle 'n nuwe jaarsboodskap te kon bring van dit wat die Heilige Gees soos 'n vuur in my hart gebrand het. Amen.